Ons gesels oor koester positiewe emosies en vandag se tema is koester liefde. Oor liefde kan soveel gesê word, want elkeen van ons het 'n ander ervaring daarvan. Of dit nou is die liefde van jou ouers, jou gesinsgenote, vriende of kennisse van hulle kant af of van jou kant af na hulle toe, of sommer net 'n liefdesdaad wat iemand vir jou gedoen het of wat jy vir iemand anders doen, ergens kom liefde altyd op die spel. Ek het nogal geglimlag toe ek gesien het hoe word liefde in die ou mitologie beskryf. Nou, een van die invloedryke filosowe van die westerse tradisie was Plato, en hy was 'n student van Sokrates, maar ook die leermeester van Aristoteles. En hy skryf toe sy sogenaamde Symposium, en dis ongeveer tussen die jaar 385 tot 370 voor Christus. En in hierdie verhaal vind 'n dialoog plaas by 'n feesmaal, waar verskeie prominente Atheners besin oor liefde en oor begeerte. En in sy verhaal, die Symposium, volgens Aristophanes, die een karakter daarin, was mense eers volledig. Hulle was soort van sweervormige wesens, totdat die Griekse gode hulle in twee verdeel het. En, so sê hy dan nou, sedertdien is elke individu op soek na sy of haar ander helfte. Nou, ek is nie so seker oor hierdie teorie nie, maar ek is baie seker daarvan dat mense tog liefde wil beleef. Ons is as het ware so gevorm. En dis juist wat die volgelinge van Jesus ook verkondig het, omdat Jesus dit oor God verkondig het, want God is liefde. En God se liefde is die basis vir alles, en volgens Jesus roep God ons om soos God, soos Jesus self dan ook, lief te hê. Johannes stel dit so in 1 Johannes 4 vers 11. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. En dis geskryf in die konteks daarvan, dat God se liefde geopenbaar is in Christus wat vir ons die offer gebring het aan die kruis, in ons plek gesterf het vir sondes. En die beginsel is, as ek en jy vir Jesus lief het, dan moet ons mekaar ook lief hê, soos in God se liefde bewys. En dit kan wees om mekaar te koester, dit kan wees om mekaar te vergewe, dit kan wees om te luister na mekaar te help, daar is soveel maniere. Fredriksen uit die sielkunde kom en sê dat liefde ook ons harte verruim en ons help om blywende bande te bou. En dit is so nodig vir voortbestaan en saambestaan in hierdie wêreld wat mekaar so seer maak en mekaar verwoes met mesiele en al dies meer. So laat liefde toe om vandag jou lewe volledig te rig. En sê dankie vir God se liefde wat jou sal lei. En koester liefde, want in die proses van liefde aan ander bewys, wys jy eintlik God se liefde en ervaar jy eintlik God se liefde vir jou. Leef geïnspireerd.